Vandag behandel ons een van die belangrikste stellings in sirkelmeetkunde en een wat byna in elke som van sirkels gevra word. Die stelling wat sê: die hoek by die middelpunt van 'n sirkel is 2 keer so groot as die hoek op die omtrek wanneer albei hoeke deur dieselfde boog onderspan word. Kortom, middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. Ons gaan 3 dinge doen. Ons gaan die stelling presies verstaan. Ons gaan dit bewys en hierdie bewys word in die eksamen getoets en derdens gaan ons kyk hoe dit toegepas word. Hierdie video gaan ek in 2 dele maak en maak seker dat jy die vorige video's in hierdie reeks kyk. Onthou, die middelpunt van 'n sirkel is gewoonlik punt O. Dit is presies in die middel. 2 punte op die omtrek A en B vorm 'n boog. Die deel van die omtrek tussen hierdie 2 punte. Ons kan ook die 2 punte verbind met 'n lynstuk om 'n koord te vorm. Die hoek AOB, dit is die hoek by die middelpunt, noem ons die middelpuntshoek. Ons sê dit word onderspan deur boog of koord AB. Nou kies ons enige punt P op die omtrek. Die hoek APB is die omtrekshoek, want dit word op die omtrek gevorm en word ook deur koord of boog AB onderspan. Die stelling sê dan, hoek AOB is gelyk aan 2 maal hoek APB. Kyk wat gebeur as ons punt P rondom die sirkel beweeg, altyd aan dieselfde kant as O. Die omtrekshoek verander, maar die middelpuntshoek bly altyd presies 2 keer so groot. Dit is nie toevallig nie, dit sal altyd gebeur. Selfs al sit punt P baie naby A of baie naby B, solank P aan dieselfde kant bly, bly die verhouding 2 tot 1. Goed, nou die bewys. Onthou, hierdie bewys kan die eksamen vir 5 gratis punte gevra word. Leer dit dus goed. Ons gaan die kern van die bewys sien en die diagram wat die eksamen die meeste getoets word. Die vraag sal wees: bewys die stelling wat beweer dat die hoek by die middelpunt van 'n sirkel is dubbel die hoek op die omtrek van die sirkel onderspan deur dieselfde koord of boog. Die diagram toon sirkel met middelpunt O en P op die omtrek. Te bewys, hoek AOB is gelyk aan 2 keer hoek APB. Ons trek 'n konstruksie hulplyn. Ons trek die lyn PO en verleng dit tot by D. Ons het nou 2 driehoeke om mee te werk. Pause en kyk gou of jy die unieke eienskap van die driehoeke kan identifiseer. Kyk na driehoek OAP. OA en OP is albei radii van die sirkel en is dus gelyk. So driehoek OAP is 'n gelykbenige driehoek. En weer eens is radii die geheim tot die bewys. Moet nooit jou radii miskyk nie. Ons weet in 'n gelykbenige driehoek is die basishoeke gelyk. Dus is hoek P1 gelyk aan hoek A. So die bewys is: in driehoek APO is hoek O1 gelyk aan hoek P1 plus hoek A en die rede is buitehoek van driehoek. Maar hoek P1 is ook gelyk aan hoek A en die rede is hoeke teenoor gelyke radii. Op 'n side note, as ons 'n gelykbenige driehoek in 'n ander konteks gebruik, sal die rede wees hoeke teenoor gelyke sye. Terug na die bewys. Dus is hoek O1 gelyk aan 2 maal hoek P1. Net so in die ander driehoek sal hoek O2 gelyk wees aan 2 maal hoek P2. Dus is hoek O1 plus hoek O2 gelyk aan 2 hoek P1 plus 2 hoek P2. Dit is, as ons 2 as 'n gemene faktor uithaal, kry ons 2 hoek P1 plus hoek P2. Dis is hoek AOB gelyk aan 2 maal hoek APB. Hierdie is die geval, kom ons noem hom geval 1, wat die meeste in die eksamen getoets word. In geval 2 lê die omtrekshoek baie naby die koord wat dit onderspan, maar die logika bly dieselfde. Ons gebruik driehoek AOP, die redes bly dieselfde, en dan driehoek OPB. Nou trek ons af in plaas van bytel, is gelyk aan 2 hoek DPB minus 2 hoek P1. So die stelling geld steeds. Hier is 'n baie belangrike spesiale geval wat direk uit hierdie stelling volg. As punt B byvoorbeeld op die omtrek beweeg sodat AB 'n middellyn is, dan is die middelpuntshoek O gelyk aan 180 grade, ook genoem 'n gestrekte hoek. As ons die stelling toepas, is hoek P1 gelyk aan 'n halwe 180 grade en dit is dan 90 grade. Dit is die bekende resultaat, 'n hoek in 'n halwe sirkel is altyd 90 grade. Maak nie saak waar punt P op die omtrek is, as AB 'n middellyn is, sal hoek P altyd gelyk wees aan 90 grade. Die afgeleide stelling is dus, die omtrekshoek wat deur die middellyn onderspan word, is 90 grade. In die eksamen is die aanvaarbare rede hoek in halwe sirkel. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. O is die middelpunt. Hoek AOB is gelyk aan 140 grade. Bepaal hoek APB. Gegee is middelpuntshoek AOB en ons moet die omtrekshoek APB bepaal. Onthou asseblief, die middelpuntshoek is altyd die groter hoek. So die omtrekshoek is die helfte van die middelpuntshoek. So hoek APB is gelyk aan 70 grade. En die rede, middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. Gegee, hoek APB is gelyk aan 35 grade, bepaal hoek AOB. Hierdie keer ken ons die omtrekshoek en soek die middelpuntshoek. Hoek AOB is gelyk aan 70 grade en die rede, middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. 'n Weergawe wat 'n mens baie uitvang is wanneer die een koord wat 'n omtrekshoek vorm 'n middellyn is. Baie leerders kyk mis dat dieselfde stelling geld. Hoek APB is 62 grade, bepaal hoek AOB. So die omtrekshoek is gegee en ons moet die middelpuntshoek bepaal. So hoek AOB is gelyk aan 124 grade en die rede is middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. Nou, 'n meer tipiese eksamenvraag met 'n onbekende x. Hoek AOB is gelyk aan 3x plus 10 grade. Hoek APB is gelyk aan x plus 20 grade. Bepaal hoek AOB. Ons weet hoek AOB is gelyk aan 2 maal hoek APB en die rede is middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. So 3x plus 10 is gelyk aan 2x plus 20. So 3x plus 10 is gelyk aan 2x plus 40 en dan kry ons dat x gelyk is aan 30. Moenie vergeet om jou antwoord terug te kontroleer deur x te vervang nie. Die vraag is om die grootte van hoek AOB te bepaal. So AOB is gelyk aan 3x plus 10. Dit gee vir ons 3 maal 30 plus 10, so AOB is gelyk aan 100 grade. Laat ons opsom wat ons geleer het. Die stelling: die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot as die hoek op die omtrek as albei deur dieselfde boog of koord onderspan word. Die aanvaarbare rede is: middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. Die stelling se bewys word gereeld gevra en die bewys berus op gelykbenige driehoeke, want radii hier is gelyk en die reël buitehoek van 'n driehoek. En 'n spesiale geval is as die boog 'n halfsirkel is of die koord 'n middellyn is, dan is die omtrekshoek 90 grade. En die aanvaarbare rede in die eksamen is hoek in halwe sirkel. In die volgende video behandel ons hoeke in dieselfde segment wat ook direk uit hierdie stelling volg. Sorg dat jy asseblief hierdie een behoorlik verstaan en al die ander video's in die reeks kyk. My naam is Dr. Kavino Watt. Like, share, comment en subscribe.